Goeiemôre en baie welkom by ons oggendoordenkings. Ek gaan vir ons lees Psalm 9 vers 10 en vers 11. Hy sê die Here is 'n skuilplek vir die onderdrukte, 'n toevlug in tye van moeilikheid. Die wat U naam bely, vertrou op U, want niemand wat U soek, laat U in die steek nie, Here. Dawid gee hier 'n groot belofte. En dis die belofte van as jy God soek, sal jy hom vind. Dis een van die beloftes wat oorgaan ook in die Nuwe Testament, van die wat die Here soek, die wat klop, die wat vir hom vra, die sal hom vind. En dis nie vir jou en my 'n baie belangrike belofte nie, want elke nou en dan begin ons weer 'n dieper soeke na die Here. Of dalk gaan jy deur 'n moeilike tyd en jy wil weet, is God daar? Hoor hy my? Is hy beskikbaar vir my as ek deur 'n moeilike tyd gaan? Dawid sê, die wat die Here soek, die sal hy nie in die steek laat nie. Hoeveel keer het ek en jy al gevoel, God laat ons in die steek? Ons bid of ons vra of ons klop en dinge gebeur nie dadelik soos wat ons wil hê nie. Dawid sê die fout lê nooit by God nie. God sal jou nooit in die steek laat nie. Jy moet aanhou klop. Jy moet aanhou soek. Jy moet aanhou wonder, waar is God en waarmee is God besig in jou en my lewe? Want die wat God soek, die sal hom vind. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie vir u beloftes en u getrouheid. Dankie dat die wat na u soek, die wat na u vra, die sal u vind. Dankie vir daardie liefde, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien mekaar weer môre.